little journey of my life with music, my life with the arts, and then also joining me this afternoon is my friend Karen, a wonderful musician. Please give a round of applause. And on that side, Benny is Dr. Bruce, who's also joining us and doing some songs. So I hope you enjoy it. Sit back. Please sing along when you know the song. Don't sing louder than us. We practiced hard and you didn't. So without any further ado, I'm going to give you over to Auntie Susie. This is her coffee shop. This is Susie of Susie's Coffee Shop, and she's going to welcome you. As colored mense mekaar goed, is 'n lang affære. Dis seker waar vir ander kulture ook, maar dis definitief iets wat ek van my mense waardeer. Amper alle sintuie raak deel van die groep. Daar word natuurlik met woorde gegroet, maar dit is asof woorde nie genoeg is nie. Daar moet gesê en gedoen word, say and display. Aanraking is so belangrik vir die mense bestaan. Daar is 'n soort energie wat ons deel as ons aan mekaar raak. Jy kry die fits bump van die mense. Dis nou wanneer 'n mens jy face soos Bruce Lee na jou wys en jy doen dieselfde, tot hy die kneukels met mekaar kom. En dit is nou 'n power to power groet. Dit is vir daai ouens wat hulle wat weet hulle is deel van dieselfde struggle. Dan is daar die een wat jou hand in hoog hou, wagtend vir die ander ou om sy hand in te lig en die verskoop te maak. Dan as dit lyk of die uitnodiging aanvaar word, word die palms so teen mekaar geslaan. Die hande omhels mekaar stewig en die ou wat eers gegroet het, trek die ander ou na hom toe. Toen dat twee skouers van mekaar veronder raak. Dit is vir my so mooi gebaar en een wat ek soveel as moontlik wil oefen. Daai groet waar hande en skouers aan mekaar raak, sê indirek, ek is saam met jou. En ek dra dieselfde burden wat jy op jou skouers dra. Of ek wil daar wees vir jou. Dis die ervaar deel van die groet. Ek het jou gesien. Ek het jou gehoor, ek het jou gevoel en nou ervaar ek jou. Ons het baie woorde in Suid-Afrika waarmee ons mekaar groet. Ons is immers 'n land met 11 tale. So jy hoor hallo en hallo en goeiemôre, maar die een wat ek en miljoene ander ken is die woord awe. Ek het onlangs met my skoonseun 'n beker gegee wat sê awe, maar sy kind. Dis ook die woord wat ek seker die meeste gebruik. Maar behalwe dat ons awe groet, word dit ook gebruik om iets te bevestig of waarin jy snap as iemand iets probeer verduidelik. Awe. So, ek gee vir u kans om mekaar te groet met awe. Vir mekaar. Awe. Awe, jy lê aan my. Ek gaan nie die middag saam met ons. Okay.